oggend. Psalm 138 vers 7. Nou die psalms is een van daai boeke wat ek dink die meeste gelees word in tye van hartseer, van smart, van bekommernis. Want is in die psalms waar veral Dawid met die Here worstel. Vra aan die Here vra, ja selfs met die Here beklei. Dis my so kosbaar is veral daardie psalms waar hy met die Here risie maak. Dat nog algaande in daardie psalms sien jy hoe dat hy besef maar eintlik dit wat hy dink van die Here is so gebrekkig. Sy eie wysheid is so min. En altyd aan die einde van daardie psalm is dan sien jy hy besef maar God is God. Vanoggend wil ek met ons praat oor hierdie gedagte, naamlik te midde van benoudheid behou hy ons. Te midde van benoudheid hou hy ons. Met ander woorde, draai ons. Is ons in die holte van sy hand. Psalm 138 vers 7, net die eerste paar woorde van daardie vers, skrywe Dawid, hy sê, as ek te midde van benoudheid wandel, behou u my in die lewe. Hierdie woord benoudheid in die Hebreeuse taal kom daarop neer wanneer jy in 'n noute gekom het. When you came into a tight spot. Hierdie woord benoudheid beteken wanneer jy oorweldig is deur jou omstandighede. Wat dit mag wees, jou smart, jou probleme, jou teëspoed. Wanneer ek te midde van benoudheid wandel. Wanneer jy beangs is, bekommerd is. Wanneer alles vir jou te veel word. Sê Dawid, as ek te midde van hierdie dinge wandel, dan is daar een wat my behou. Wat my behoudenis is, wat my vashou, wat my deurdra, as ek te midde van benoudheid wandel, dan behou u my in die lewe. Ons leef in tye van benoudheid. 'N wêreld van benoudheid. Lukas 21 vers 25 en vers 26 praat van hierdie uur waarin ons lewe. In die middelste deel van vers 25 sê hy op die aarde benoudheid van die nasies in hulle radeloosheid. Is die nasies nie benoud nie? Weet nie hoe u die nuus volg en wat u weet van wat in die wêreld aan die gang is nie. En of jy daarvan bewus is, dat daar 'n dreigende kernoorlog op die horison is nie. Veral met Noord-Korea en Amerika, Rusland, die hele wêreld. Die leiers het nie antwoord nie, het nie raad nie. Tereg kan ons sê, die benoudheid van die nasies in hulle radeloosheid. Hy sê, wanneer see en branders dreun en mense se harte beswyk van vrees en van verwagting van die dinge wat oor die wêreld kom. Al wat ons sien is benoudheid, angs, moord en doodslag in ons eie land elke dag. As jy die nuusberigte lees, lees jy van nog 'n plaasmoord. Lees jy van nog bejaardes wat in hulle huise oorval is, gemartel is, doodgemaak is.
Jy lees die verskriklikste dinge van mense wat moed opgegee het met die lewe in hierdie week wat verby is. 'N dame wat petrol oor haarself uitgegooi en haar aan die brand gesteek het. Deur die genade van die Here het sy nie besweet nie. Mense het haar te hulp gestel in ons omgewing. Benoudheid. Mense wat oorweldig is deur hulle omstandighede en deur hulle smart. En tog my broeder en suster, kom die Here se woord in daardie selfde gedeelte in Lukas 21 vers 28, net twee verse verder sê hy, maar wanneer hierdie dinge begin gebeur, kyk dan na bo en hef julle hoofde op, omdat julle verlossing naby is. Nie wanneer dit klaar gebeur het nie, wanneer dit begin gebeur. As jy Matteus 24 gaan lees, hier vers 7 en 8, dan sê hierdie dinge is die begin van die smarte. Dit is die begin van die groot benoudheid wat oor hierdie wêreld gaan kom. En ek gee nie om vanmôre hoe jy die toekoms sien nie. Wat ek vir jou wil sê is, die Bybel sê op hierdie aarde, in die laaste tyd, die uur waarin ons lewe, gaan dit swaarder en moeiliker word, donkerder. As jy gedink het, hierdie wêreld het benoudheid beleef, wag daar 'n onbeskryflike benoudheid waarvan die Bybel sê nog nooit gewees het in die verlede nie en nog nooit daarna sal wees nie. Maar ons as kinders van die Here, in plaas daarvan, en dis moeilik, ek is een van die wat gou moedeloos raak as ek na hierdie dinge kyk, en een mens moet jouself herinner aan Lukas 21, 28. Dis nou tyd om op te kyk, want ons verlossing is naby. Ons hoef as kinders van die Here nie te skrik vir die benoudheid wat oor die wêreld heers nie. Want Paulus kom in 2 Timoteus 2 vers 19 en hy sê, evenwel die fundament van God staan vas met hierdie woord. Die Here ken die wat syne is. Die Here ken die wat syne. Ons het 'n rots waarop ons staan. Ons het 'n fondasie waarop ons gevestig is. Ook wanneer daar benoudheid in die wêreld is. Maar my broeder en suster, kom ons trek die kring nouer na een by toe. Ook u en ek beleef van tyd tot tyd benoudheid. Ook u en ek voel een of ander tyd, maar ek is oorweldig. Dinge raak vir my te veel. Ek het nie antwoorde op die goed wat met my gebeur nie. Ek kan nie verklaar waarom ek hierdie pad moet loop wat ek loop nie. Ons bly mense, ons het vrae in ons harte. En het maak nie vanmôre saak hoe 'n groot kind van die Here jy is nie. Maak nie volgens saak wat jou trek rekord as kind van die Here is en hoeveel oorwinnings jy al in jou lewe behaal het nie. Ek lees in 1 Konings 19 van 'n groot godsman, die profeet Elia. Tot en met 1 Konings 19, as jy sy verhaal lees, is dit een wonderwerk op die ander. Is dit die een oorwinning oor die ander. In 1 Konings 18 byvoorbeeld, maak hy 400 Baal profete dood. Antwoord God met vuur uit die hemel wat die altaar verteer. Stuur die Here reën. Maar in 1 Konings 19 sê Isebel, die koningin van Israel, dat sy gaan hom laat doodmaak omdat hy die Baal profete doodgemaak het. Hy skrik vir 'n vrou. En hy beweeg af na Beersheba. Die Bybel sê,
Hy laat sy diensknegt daar en hy gaan een dag reis ver. 1 Konings 19 vanaf vers 1. Een dag reis ver gaan hy die woestyn binne en hy gaan lê onder 'n besembos en die Bybel sê hy wens dat hy mag sterwe. En hy sê vir die Here, neem toch my siel weg, want ek is nie beter as my vaders nie. Skielik word hierdie man oorweldig. Skielik is hierdie man in 'n noute. Skielik is daar angs in sy hart. Skielik is hy moedeloos, is in 'n donker put. Sien hy nie kans vir die lewe nie. Was hy al daar? Ek was al daar. Soos Elia. Waar dit vir jou voel, jy kan nie die sin van die lewe meer uitmaak nie. Jy kan nie meer vir jouself antwoorde gee oor die goed wat met jou gebeur nie. En hoekom dit gebeur nie. Jy kom op 'n plek waar jou gebedslewe verwaarloos word. Nie omdat ander dinge jou aandag aftrek nie, maar omdat jy nie meer die moed het en die krag het om self te bid nie. En waar jy na alle waarskynlikheid glad nie meer bid nie. En dan kom die vyand ook nog, want hy trap jou gewoonlik wanneer jy lê met hierdie skuldgevoelens. Kyk hoe lyk jou omstandighede, kyk hoe lyk die stryd. Jy bid nie eers nie. Daai skuldgevoel. Soos Elia, daai gevoel van mislukking, van verwerping. Here, U wil my seker ook nie hê nie en U wil my seker ook nie hoor nie. Want so bid Elia, neem my siel weg. Here, maak my dood, laat ek sterwe, want ek is nie beter as my vaders nie. Ek het dit al in my lewe beleef, 'n paar keer. Ek herinner my, ongeveer 27 jaar gelede, toe ons die beroep vanaf Kriel na Delmas aanvaar het. Ons was 3 maande in Delmas gemeente, toe daar skielik met my regter nier probleme kom. Ek was die maandagoggend in vir sonar, en terwyl hulle besig is, hulle maar so met plate ook neem, bel jou dokter. Daar die middag, toe lê ek in Pretoria, dink dit is die Netpark Hospitaal in Pretoria, vir 'n noodoperasie. En daar het alles begin verkeerd loop. Ek het 18 dae in daardie hospitaal gelê. 4 keer onder operasie gewees in daardie 18 dae. My lewenskrag het uit my uitgevloei. Ek wou naderhand nie meer hê mense moet my kom besoek nie. Ek wou nie eens gehad het mense moet vir my bid nie. Ek het 'n mislukking gevoel, 3 maande in 'n nuwe gemeente. Wat moet die gemeente van my dink? Ons het 'n siek pastoor beroep. Al hierdie gedagtes wat deur my is gaan. My vrou, my 2, daardie stadium was nog net Dries en Hannes, klein kindertjies in 'n nuwe gemeente, sonder 'n werklike ondersteuningsnetwerk, want dis mos maar hoe dit gaan as jy in 'n nuwe gemeente kom. Niemand hoef jou lief te hê nie, want hulle het nog nie 'n pad saam met jou geloop nie. Of weet jy wat? Toe ek te midde van benoudheid gewandel het, God my in die lewe behou. Die engel sê in die Amplified Bible,
You will revive me. Die New International Version sê, You will preserve my life. As ek te midde van benoudheid wandel, wanneer ek in 'n noute gekom het, wanneer ek oorweldig is, sê God, sal hy my in die lewe behou. En die vraag is vanmôre, hoekom sal God dit doen? Hoekom behou hy my in die lewe ten spyte van die feit dat ek self nie die moed en die krag het om te bid en die woord te bestudeer en sy aangesig te soek nie, terwyl ek maar om 'n Engelse woord te gebruik, maar net deur die motions gaan en ronddryf saam met die stroom. Hoekom sal God my behou? Weet jy hoekom? In die eerste plek, omdat daar ander is wat vir jou bid. Al wou ek nie meer gehad het, dat mense vir my moes bid, daar by my bed kom nie. Ek onthou dit so goed, daar die sondag aand voor die woensdag dat ek ontslaan is, daai sondag middag. Toe kom besoek my neef my. Hy's 'n brein spesialist, hy staan in Nederland, Dr. Anton van As. En hy het voor my bed gestaan en uitgestap en in die gang gaan ween. Want hy het gesien ek groet. Ek het in 'n saal gelee, as ek reg is, was daar in daai 18 dae. Dis 8 beddens wat in daai saal was. Dit was 'n bedrywige saal. Daar was nooit 'n bed leeg nie, maar daardie Sondag aand toe lê ek alleen in daardie saal. En my goeie ou vriend, oorlede pastoor Jannie Fourie, wat my uitgehelp het in Delmas toe ek siek was, het daardie Sondag aand nog daar gepreek in Delmas en die gemeente het hande gevat. En gebid en hy het alleen deurgery. 9:00 omtrent daardie aand toe stap hy in daardie saal in. En hy lê sy hand op my. En hy sê, Here, ek gee Dries in u hande. Jy weet jy, daar kom 'n draai. Die Here bring my uit die dood uit terug. Want daar was ander wat vir my gebid het toe ek nie meer kon nie en toe ek nie meer wou nie. Want wanneer ek te midde van benoudheid wandel, dan is daar 'n God wat my in die lewe behou. Dank God vir mense wat bid. In Handelinge 14 word Paulus gestenig in Lystra in Klein-Asië. Vers 19 sê dat die Jode het hom gestenig en hulle het hom buite kan die stad gesleep en hom vir dood agtergelaat, maar Handelinge 14 vers 20 sê, maar toe die disippels rondom hom staan, het hy opgestaan. Toe die disippels rondom hom staan, het hy opgestaan. You will revive me. As ek te midde van my noudheid wandel, behou u my in die lewe. Want daar's ander wat vir jou bid, wat jou dra op die vleuels van gebed. Dank God vir 'n God soos hy, maar dank die Here ook dat hy 'n liggaam daar gestel het, 'n gemeente. Broers en susters, wat vir jou bid en vir jou intree. En ek wil vanmôre vir jou sê, my broer en my suster, miskien kan jy identifiseer met hierdie boodskap vanmôre. Miskien is jy ook op so 'n plek vanoggend waar jy voel jy's 'n mislukking. Jy bid nie, jy ly geestelik skade. Daar's 'n droogte in jou siel. Maar weet vanmôre, daar's 'n God in die hemel wat jou nie sal los nie, wat jou dra as jy te midde van benoudheid wandel, dan behou hy jou in die lewe. Hoe mis ek nie my ou vader nie. 'n Bidder.
Jy kan maar vir my kinders vra. Dis die een ding wat hulle van oupa Frikkie onthou wanneer hy kom kuier het. Hy het die manier gehad om soggens en saans hard op sy Bybel te lees en hard op te bid. Ek mis sy gebede. En ek het gewonder op wie gaan daar die mantel van gebed val. Al te gedog het sal op Josia wees. Miskien besef hy dit nie, nog nie. Want van kleins af, hy het net in die kamer langs ons geslaap, toe hy klein was. As hy hier in die kerk hoor, oom Koos is siek, Tansanie is siek, dan voeg Josia daai name by sy gebed. Hy het so lang gebedslys gehad. As kind, dan bid hy. Hy bid vir almal. Die gemeente het dit nie eens geweet nie, maar 'n kind het gebid. En die lys het al langer geword. En een aand toe kry ek 'n oproep, ons het al in die bed gelê. En ek kry die tyding van 'n tannie wat gesterf het. En ek antwoord die foon en ek sit neer. En ek roep daar na Josia toe, sê, Josia, sê nou maar Tansanie, jy hoef nie meer vir Tansanie te bid nie. Met groot opgewondenheid sê, papa, is hy gesond? Ek sê, nee, sy is dood. Ons het mense nodig om vir ons te bid. Want hulle gebede is tot ons behoudenis. Maar weet jy, selfs al bid hulle nie, want het gaat nie oor hoeveel mense bid nie. Ek kry baie keer die idee, ek sê dit nou maar som net tussen aanhalingstekens. Waar mense byvoorbeeld SMS stuur en sê, ons soek 1 miljoen bidders. Dan wonder ek, sê nou hulle kry nie 1 miljoen nie, sê nou hulle kort net 1. Gaan die Here dan nou nie die gebed antwoord nie. Dit gaan nie oor die getalle wat bid nie, my broer en suster. Dit gaan oor dat daar gebid word. Het jy dit? Moet toch nie deur hierdie goed meegesleer word nie. Want God is nie 'n masjien wat werk met getalle nie. Maar selfs al is daar nie mense wat bid nie, en jy wandel in benoudheid, dan is daar iemand anders wat vir jou intree, en sy naam is die kosbare Heilige Gees. Hy word genoem die trooster, met 'n doel, want hy is die enigste ware trooster in tye van benoudheid, en sê Romeine 8 vers 26, hierdie woorde, net so kom ook die Gees ons swakhede te hulp. Waarvan praat hy? Praat van kinders van die Here wat in 'n noute gekom het. Kinders van die Here wat in 'n benoudheid gekom het, wat nie meer wil bid of kan bid nie, wat oorweldig is. Hy sê, net so kom die Gees ons swakhede tot hulp. Want ons weet nie reg wat ons moet bid nie, hoor nou mooi, maar die Gees self tree vir ons in met onuitspreeklike sugtinge. In jou benoudheid is daar een wat vanuit jou binneste roep, en baie keer gee jy maar net daaraan uitdrukking deur te sug. Jy al gesug voor die Here, want jy het nie woorde nie, jy het nie moed nie, jy het nie krag nie, jy gaan sit maar net iewers of jy lê op jou bed in die nag en jy sug, maar jy is 'n kind van die Here, in jou binneste is daar 'n Gees, die Heilige Gees wat roep, wat vir jou intree,
dat God jou in die lewe kan behou wanneer jy te midde van benoudheid wandel. Maar meer as die Heilige Gees wat vir jou bid. Ons het 'n verlosser wat vir ons bid. In Lukas 22 vers 31 en vers 32 sê die Here Jesus vir Petrus. Hy sê vir hom: Simon, Simon, die Satan het vurig begeer om julle soos koring te sif. Met ander woorde, die Satan wou julle vernietig. Hy sê, maar ek het vir jou gebid, dat jou geloof nie sal ophou nie. Daar is een wat bid. Ons verlosser bid, dis sy bediening op hierdie oomblik aan die regterhand van die Vader. Dis hoekom Hebreërs 7 vers 25 hierdie woorde sê, hy sê, daarom kan hy, naamlik Jesus, volkome red, die wat deur hom tot God gaan, omdat hy altyd leef om vir hulle in te tree. Hy kan volkome red, hy behou ons, as ek te midde van benoudheid wandel. Dan behou u my in die lewe. Ek sluit af Jesaja 57. Jesaja 57 vers 15, hoor mooi. Jesaja 57 vers 15, want so sê die hoë en verhevene wat in die ewigheid woon, heilig is sy naam. Ek woon in die hoogte en in die heilige plek, en hoor nou mooi, en by die verbryselde en nederige van gees. Dis waar hy woon in die hemel, as die heilige en die hoë verhevene, maar hy woon ook by die verbryselde, by die oorweldigde, by die ene wat in benoudheid wandel, wat in nood is op 'n nou plek, by die nederige van gees, hoor mooi, om te laat herlewe die gees van die nederiges, en te laat herlewe die hart van die verbryseldes. I will revive you. As ek te midde van benoudheid wandel, dan behou u my in die lewe. Daar's 'n ou lied. Na aanleiding van Psalm 23 glo ek die laaste deel van die koorvers van hierdie lied sê, and when he draws me aside, to be tested and tried in the valley, he restoreth my soul. As ek in die vallei lê, herstel hy my siel, behou hy my in die lewe. My ou vriend, het juis in daardie siektetyd van my lewe vir my gesê, Dries, 'n mens kan nooit verder val as die rots waarop jy staan nie. Kom ons staan en ons praat met die Here. Daar waar hy is vanmôre, as ek te midde van benoudheid wandel, Here, dan behou u my in die lewe. Halleluja. Sal jy nou dit besef, sal jy toelaat daar wat jy staan, dat die Heilige Gees dit ingraveer in jou hart, Here. Al wat ek kan doen is sug.
'n versigtiging. Dankie dat U my nie los nie. Dankie Here dat ek nie ondergaan nie. Maar dat U my in die lewe behou. Tot eer van U naam. Tot heerlikheid van U naam. Dankie Here. Ons aanbid U. Dankie dat U vanmôre elke hart aanraak. Dat U self hierdie woord bevestig. Dat U ons troos, dat ons hier kan uitgaan met nuwe moed en nuwe krag. Al voel ek nie so nie. Ek is in die hande van die Here. Sy stem is nie stil nie. U is werksaam. U het 'n plan. U sal my die lewe behou. Dankie daarvoor. Seën elkeen, Here. Seën elkeen nou waar hy of sy staan. U sien ons harte. U hoor ons versigtiging. Want ons bid dit in Jesus naam. Ons dankie daarvoor. Amen en amen.